Ons lees hier die volgende prachtige gedeelte uit die boek Amy Carmichael, Learning of God, Fort Washington, PA, Christian Literature Crusade, 1989, bladsy 50. Op 'n dag neem Amy Carmichael, wat dekades lang sendingwerk in Indië gedoen het, 'n groep kinders na 'n traditionele goudsmid. Die smid het 'n steenkoolvuur gemaak, met 'n gebuigde dakteel reg in die middel. Op die teel was 'n mengel van sout, tamarynvrug en baksteenstof. In die konkoksie was daar ook goud. Namate die mengsel in die vlamme verteer is, het die goud al suiwerder geword. Daarna haal die smid die goud met 'n knyptang uit. Hy bekyk dit. Die goud was nie behoorlik gesuiwer nie, en hy sit dit toe terug in die vuur, weer met 'n mengsel daarby. Die proses het hy telkens herhaal. Elke keer wat die goud teruggesit word, maak hy die vuur warmer. In 'n stadium vra die kinders, hoe weet 'n mens wanneer die goud klaar gesuiwer is? Waarop hy toe antwoord, wanneer ek my gesig daarin sien. God probeer ons louter soos goud. Hy probeer ons suiwer totdat sy beeld klokhelder in ons weerspieël word. Dit is 'n verbaaswekkende doelwit. Nog meer verbasend is die feit dat 'n Christelike karakter slegs in ons ontwikkel kan word as ons deur die lewe se vuur doop gaan. Watter rol speel lyding in die louteringsproses? Hoe verstaan 'n mens al hierdie dinge met betrekking tot die groot stryd? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 23 Julie.